vrienden, goeiemorgen en baie welkom. Die lente is hier. Oeh, ek is so blij. Ek kan nie wag nie en ek hoop jy daar kom weer kou in. Hulle sê, daar gaan nog so een keer een bietjie koute kom, maar dan sal ons van daar af die warm komberse kan wegsit. Een koute sien. Ja. Ek denk, Tannie Wisa het altyd gesê, daar is so koute in haar bene. Hoe is het? Ja, maar dis nie die Namibiërs. Ek het met een getrou, die goed is al snaaks. Nee, hulle is wonderlijke mense. Ons praat oor wonderlijke mense, ons praat oor die lidmate van Silverton Kruin gemeente, en ons gaan vandag so bietjie gesels oor Koos en Sari. Ja, Koos en Sari Botma. Botma, en hulle is eindelijk die vader en moeder van julle gemeenskap, want Sari is die opsigter by die Unipiek woonstelle. En vertel ons bietjie wie hulle is, Manda. En hulle is eindelijk die vader en die moeder van die pannekoek. Hulle het by Uitkyk gebak, mos jare saam met ons, en hulle was die eerste span. Koos en Sari Botma en Koti Oberholzer, die drie. En as jy die pannekoek reel en een van hulle kan nie daar wees nie, dan raak jy hysterisch, want dan, hulle, they will set in stone. Absoluut, absoluut, nee. Oggend en aand, week en week uit, Koos en Sari, jy kan geweet het, hulle staan hulle plekkie vol. En wat vir my mooi was van die manier hoe hulle saam pannekoek gebak het, en hoe getrou en absoluut verantwoordelik hulle dit aangepak het, is eindelijk vir my so symbolies van hoe hulle in hulle huwelik ook is. Want Koos aanbid die grond waarop Sari loop. En vice versa. Die twee loop eindelijk so mooi pad. En wat vir my so speciaal is van hierdie ouma en oupa paar, is hoe hulle liefde vir mekaar ook oorspoel in hulle liefde vir hulle kleinkinders. En wat vir my so lekker is, is hulle het al hulle kleinkinders gebring om hier in die kerk, dier die kerk getrou te word. Getrou en die achterkleinkinders word hier gedoop, ja, dis wonderlik, wonderlik. Ek weet, Koos het vir die werk vir die Weermag en hy tree ook nou amper af. Amper kies, ja, en ek dink hierdie jaar as ek... Maak hy klaar? Nie, of volgende jaar, ek weet nie, maar... Koos is ook een groot visserman, hy hengel, en ek weet, ek praat onder correctie, maar ek dink hy het SA kleer. Ek het ook so voeltie oorvlei dat hy SA kleer het in hengel, en ek dink as hy afgetree het, dan gaan dit nou rarig sy tweede groot passie na Sari word. Maar weet jy, hulle al twee is verskrikkelike sterk gelowiges, hoor, van Wyk. Ja, Sari, ek weet wat vir my mooi is van Sari, is jy kan eindelijk enige eredienst wat sy in is en waar sy bietjie saamkom aan bid het, sy sal altyd na die tyd, kan jy hoor, sy het ietsie ervaar, iets beleef of iets wat sy wil byvoeg of net een opmerking oor maak wat rarig haar meelewing in die eredienste baie sterk na vore laat kom. Nou ek en Sari kom natuurlijk een lang pad hoor, nog net nadat my vrou Mensie weg is, bybelstudie, die bybelstudie in die konsistorie die dames bybelstudie 9:00 PM. Kom ek en Sari al... Sy het lang bygewoon nog steeds, nee, saam met Tannie Lucia Grabe. Ja, sy het nooit opgehou. Ja, en sy het eindelijk altyd so bereidwilligheid. Enig iets wat aan die gang is of enig iets wat moet gebeur, Sari en Koos is onmiddellik daarin betrokke. Sari en Koos, Koos, as dit nou aftree jaar is vir jou, dan is dit nou eindelijk een snaakse jaar gewees. Maar ons hoop regtig vir julle tweekies in julle huwelik, in julle gesondheid. Ek weet, Sari het so rukkie terug gesukkel met haar gesondheid. Bid ons regtig net vir julle genade, voorspoed en baie, baie, baie ure in mekaar se geselskap en in julle verhouding en saam met julle kleinkinders en kinders. Ek wil nog net ietsie sê, die tweekies is op die heup vas aan mekaar, die tweekies. En Sari het die geheim ontdek van ewige jeug. Dit moet ek sê. Wat denk jy is die geheim? Ek weet nie, ek vraag vas. Hy sê, ach liefsis, dis net genade en sy het die rustigheid in die Here. Dit is al, ek dink dit is die waarheid. Mooiste krulhare ook, nee, Sari. Ja. Koos en Sari, julle is legendes in ons gemeente en gemeenskap. Julle is eindelijk die ma en pa van nie net die Unipiek woonstelle nie, julle is ook so mee in die gemeente, ons aanneem ouers. Ja, en ons is baie lief vir julle, hoor.